Hallo, ek is Chris Dust en my liedjie Padkaart het dit gemaak tot in die top 10 van die Skryf Dit kompetisie. Ek is nie 'n voltydse musikant nie, maar musiek is so 'n groot deel van my lewe. En dit is hoekom ek vir die FHK net baie dankie wil sê vir die geleentheid wat hulle ons gee om 'n platform te hê waar ons drome weer kan vlam vat. Hoekom skryf ek in Afrikaans? Wel, ek braai in Afrikaans. Ek kyk rugby in Afrikaans. Afrikaans laat my deel voel van 'n ryk kultuur. Ek bid in Afrikaans. Ek het lief in Afrikaans en ek deel my hartseer in Afrikaans. En dit is waar Padkaart ontstaan het. Padkaart is vir enige persoon wat al ooit gewaag het om op 'n liefdesreis te gaan, om hulle hart en siel en alles wat hulle het vir iemand te gee, ongeag of daai persoon hulle hart langs die pad sal los. So, as jy al ooit so gevoel het, stem vir my liedjie, deel dit en stem vir Padkaart.